omgewing. Dit is my groot voorreg om Tannie vandag hier. So op 'n Sondag neem ek en Tannie na kerk af, gaan dit goed by Tannie. Baie goed. Tannie bang? Nee, Tannie hoef nie bang te wees nie. Ek byt nie meer nie. Okay. Dis reg. Hoorie Tannie, Wilma, Tannie het al in die kerk getuig, maar ek en pastoor en ek en Tannie het daaroor gesels en ons voel Tannie het so 'n amazing getuienis. Die Here het vir Tannie so groot ding kom doen, Tannie Wilma. Wil Tannie dit nie asseblief met ons kykers deel hier by Lig en Herlewing nie? Ek weet Tannie was in 'n ongeluk gewees en die Here was so bonatuurlik betrokke in die hele ding. Vertel my meer, Tannie Wilma. Maar dit was Junie maand, die 4de. Ek sal nooit vergeet nie, was my bisse verjaarsdag. Ons is Vryburg toe. En almal weet hoe lyk die eerste Saterdag van 'n maand. Terwyl en veral in Vryburg. In Vryburg het vier rigte, twee rigtings vir inkom en mekaar en twee vir uit. Yes. Sorry, ek gaan Afrikaans en Engels praat. Tannie mag. Ons is mos 'n land met klomp tale. Nou en die kaste het ons uit Vryburg uit op pad uit Swazer toe. En die ongeluk, ons het net oor 'n roubord gegaan. Die roubord was hoog, ons het weggetrek. En die volgende oomblik sien ons aan die regterkant, oor basis 3 maande, ons was ver links. Aan die regterkant toe sit, kom 'n ou uit 'n parkering van 'n besigheid, en hy kyk net vir die aankomende kar aan sy regterkant. Nie ons wat in sy bane is nie. Ja. En hy ry reguit, en hoe meer die mense begin gil, regtig, daar was soveel mense op daai paaie, in sy paadjies, so goed, hulle het gegil, laat hy moet kyk, en hy ry reg vir ons af, en ons kon sien die impak gaan ons tref, en ons kan nêrens heen gaan, want ons was ver links, en daar is parkeere aan jou, karre geparkeer aan jou linkerkant. So Tannie, hulle was vas. Ons was vas, ons kon nêrens heen gaan, ons het, oom Wimpie probeer breek, maar dit het nie gehelp, die ou ry net oor. En weet jy, op daai split second, mense sien alles gebeur, en dit was amazing. Op die split second was daar geen karre meer op die pad nie. Geen. Dit is asof die Here 'n muur gesit het, laat daar nie karre is nie. Hy het gestop. Daar was net mense. En langs my het ek 'n Pajero gesien staan. En ek, dis 'n split second voor die impact. En 'n pregnant vrou, 'n wit dametjie vir 8 maande plus, so hoogswanger, het voor die Pajero verbygeloop met die setel aan haar, sy wil in die Pajero klim. Ek, ons is daai stadium teen die Pajero. En ek sien iets wat haar, sy probeer vorentoe druk, maar iets druk haar agter, asof 'n engel haar agter vas, en sy probeer vorentoe, maar die engel hou haar terug, of die Here hou terug. Dit was amazing, dis wat ek gesien het, en toe tref die kar ons. Hy tref ons met so spoed, wat hy het nou vinnig oorgegaan, dat ons klein chefspaakie wat nie veilig is nie, op sy twee wiele, twee linkerste wiele, balanseer, die hele een kant het opgelig. Ek het geweet, hier kom groot probleem, maar dit is die, jy weet jy, daai vrees, daai skielike impact, jy weet jy kan niks doen, jy is magteloos. Ja, jy is hulpeloos. Om Wimpie gryp die stuurwiel en swaai die kar terug op sy wiel. Die kar, toe hy ons tref, toe slaat hy agtertoe. En gewoonlik met die impact sal hy weer vorentoe gekom het, want die voetspoed wat hy, die Here het daai kar se engine gestal. Hy het nie vorentoe gegaan nie, hy het dood gaan staan. Daar was geen karre nie, net mense. Regtig, dit is amazing. Op daai pad wat so besig was, was daar skielik niemand nie. Dis asof ons in 'n kokon gevou was. Wow. En toe ons stop, ek kan nie eens my hand tussen my en die Pajero ingedruk het nie. Ek het nie 'n safety belt aangehad, ek wou uitgeklim het by die volgende winkeltjie om 'n koeldrank te koop. As daai vroumes om my kar gekom het, ek het sy sal dood gewees het. Ek sou uitgeval het met die impact, of het onder die kar beland het. Jy weet, mens sê nie what if nie, maar dit was. Dit is so, en al wat ek kon dink was, so stop. Oom Wimpie was baie kalm, wat amazing was. Hy klim uit, en ek sê net vir hom, ek begin te bid, ek sê, Here, asseblief, jy weet, hierdie spaakie is nie die veiligste kar op die mark nie. Dit is 'n klein karretjie. Ek het 'n dent in my kar, spasiesier deurgedruk, maar kwaadheid eendag. Net oor iemand, sy trollie teen my kar gestamp het. Toe verloor ek my nie meer. Ek druk die deur, ek druk 'n dent in. Dit is hoe swak daai kar is. Ek sit en bid, ek sê, Here, om Wimpie nou net 'n werk gekry. Help my. U weet, ons het hierdie kar nou nodig. Asseblief,
En ek het met soveel vertroue gebid, dat ek, al die twyfel was gaan. En hy klim uit, ek sê vir hom, Wimpie, wat, is die kar okay? Wat's wat? Is die suspension gebuig? Is die engine... Ja, hier is een groot skade. Ja, die kar, wat ek het gesien van een lichte stampie, laat die kar, type, ja. Dieselfde karretjie, die engine achter op die seat beland. Ja. Jy het nie nodig om die kar te stampie. Jy kyk het vir hom, raak het dan om, en gaan hy nog achter te skuif. Weet jy, en hy klim met, hy sê vir my, die bumper, een kwart van die, een derde van die bumper is af. Ek sê, loop daar olie uit, loop daar water uit. Is die wiel ok? Hy sê vir my, daar is niks fout nie. Hy sê vir my, daar is niks fout nie. Ek is, en die ouse kar, die politie kom toe, die mense het verwag, ons gaan seer kry. Hulle, die hobo's, enig iemand wat waarby kom, daar was soveel mense. Hulle vraag vir ons, luister, is jy hulle ok? Hulle blijf vraag, het jy seer gekry? Ek sê vir my, nee, ons het nie. Ek het nie seer gekry nie. En weet jy, ek blijf hom vraag, is die kar ok? Kyk vir die waterbak, doen iets, kyk het onder. Hy sê vir my, daar kom niks uit nie. Die ouse kar was so ingeduik, hy het gestaan, sy bumper was diep in. Sy fender van die passagierskant voor, was so diep in. Die passagiersvoordeur is gebuig. Sy licht het gebars van explosion. Ons kar sy licht het nie eers oor iets oorgekom nie. Niks nie. Sy computer het seer gekry, want die kar kon nie start nie. Hulle moes die kar aan die start stoot. Want sy computer is aan die linkerkant. Dit is een groot Toyota, wat something, een van die groot karre, moderne karre. Ja. Dis groot karre, hulle sterk gebou. My kar was nie. Weet jy, ek sê dankie Here, dankie. Dankie dat jy die dame se lewe gered het. Ja, daar is soveel, as ek na Tannie luister, dan besef ek, daar is so baie klein elemente weer. Dis die vrou wat verby geloop het, dis die persoon in die ander motor, dis Tannie hulle se veiligheid in die motor, julle eie motor. Ja, en ons het eers in die Pajero gestampie. Exactly, en dan nog die feit dat Tannie hulle se kar soos minimale skade gehad het. Ja, hy het een klein tentation so groot, en hy het een ligte skrapie, wat die wit. Dis amazing, nou Tannie wil maar om af te sluit mee, as Tannie vir mense daar buiten dalk iets kon sê oor om te bid vir beskerming in die oggend, of om, wat sou een laaste ding wees, as Tannie hierdie kon opsom en een laaste ding kon sê oor hierdie ervaring van Tannie, wat sou Tannie graag die kykers mee wou los? Luister, mense dink die Here is daar ver, hy is nie ver nie. Ja, hy is nie. Wonderwerke gebeur. Ons bly op die grondpad. Ek bid elke dag as ons op die grondpad ry. En dan bid ek, dan dink ek by myself, okay, ek weet die Here is baie besig. Dit is net my manier van hoe ek met die Here my verhouding is. Dan is die Here net besig, dan weet dat ek, okay, liewe Heer, ek weet ek het gebid, laat ons nou nie vasval nie en whatever. Maar liewe Jesus, onthou net. Ek wil jou net herinner, ons moet nog weer terugry. Asseblief, Here, help my nie. Ek sê, maar, jy weet, dit is die type verhouding wat jy met jou Here moet hê. As 'n vriend. Ja. Maak hom jou vriend. En kyk om jou, elke dag is al wonderwerk. Dit is baie. Jy het jy major wonderwerke nodig. Somtijds het ons. Ja, partykeer om jou net terug te ruk. Ja. Maar weet jy, jy het elke dag, om jou is 'n klein wonderwerkie. 1 of 2, 10, 20, 100. Geer het net aan die Here. Maak om jou vriend, praat met hom. Praat asof hy naby is. Baie dankie Tannie Wilma, dit was baie cool om met Tannie te gesels en ek denk hierdie wat Tannie sê is so waar. Die Here is nader aan jou as jou volgende asem en soos Tannie sê, dis nie nodig vir 'n groot wonderwerk altyd nie, maar in julle geval was dit nou 'n grootte. Maar die Here is elke dag daar en die everyday. So dankie Tannie, Tannie met 'n geseënde Sondag hê en dankie dat Tannie met ons kom deel het. Dit is 'n plesier. En dankie dat ek dit kan vir mense vertel het. Ons is vandag hier by mekaar in die natuur. Ons leef natuurlik in Suid-Afrika waar load shedding gereeld gebeur en dis my regtige voorreg om sommer weer saam met u te wees. Heerlik hier buite terwyl die wind so liggies waai. En dis daarom ook nie so koud nie. Ons sit hier in die middagsonnetjie en dit skyn so heerlik.
Maar vandag wil ek met u 'n gedagte deel rondom die woord van God van Matteus 25. Oor die 10 maagde, 5 van hulle was regtig onwys en 5 van hulle was wyse maagde gewees. Nou wie van u het nie al 'n bruilof bygewoon nie? Die voorbereiding daarvan is dan maar wonderlik. Dit begin maande lank voor die tyd. Die aanstaande bruidegom sal vir die aanstaande bruid vra of sy nie met hom graag sal trou nie. En dan die groot opgewondenheid van die verloving. En dan die beplanning van hierdie troue. Ag, as u al deel was van beplanning van 'n troue, sou u werklik agtergekom het. Vandag is dit 'n groot okasie. Daar moet 'n pragtige bruidsrok gekies word. Die blomme, die kos, die venue. U weet mos hoe dit is. Almal is later in 'n toestand oor hierdie pragtige okasie wat gaan plaasvind. In plaas van dat ons ook voorberei vir ons hemelse bruidegom. Dit is wonderlik om te weet dat Jesus Christus is ons bruidegom wat terugkom. En as ons na ons aardse bruidegom en bruid kyk en die voorbereiding wat hulle doen, en in die kleinste, fynste detail word hierdie troue beplan. En dan die gaste wat uitgenooi word. Wie het al opgedag by 'n troue sonder dat jy reg aangetrek was? Of dat jy dalk 'n geskenkie saamgebring het? Dit was net ongehoord. In die woord van die Here is ook so. Daar is 'n bruilofsmaal, maar daar is ook 'n voorwaarde van die gaste. Die Here sê in sy woord, hy sê daar was 'n bruilofsfees en daar het iemand ingekom wat nie 'n bruilofskleed aangehad het nie. En hierdie man is toe uitgeroep en gesê, maar waarom het u dan nie 'n bruilofskleed aan nie? En hy is uitgegooi uit die bruilof uit. En daarom wil ek met u praat vandag oor die maagde. Die 5 maagde wat onwys was, hulle was uitgenooi na die bruilof. Hulle het lampies gehad by hulle. Maar wat hulle versuim het om te doen, is hulle het nie gewag vir die bruidegom om te kom. En hulle was onvoorbereid gewees. Hulle het nie genoeg olie gebring om die wagtydperk wat hulle moes wag vir die bruidegom uit te kon hou nie. Die 5 maagde wat wys was, het genoeg olie gebring, ekstra olie gebring om in hulle lampe te gooi. Want in daardie tyd het mens nie geweet op watter dag of watter uur die bruidegom sou opdaag nie. En is dit nie wonderlik dat ons vandag die Heilige Gees het wat die olie verteenwoordig in ons lewe kan sê, ons wag op ons bruidegom. Ons lampe is vol. Ons het ekstra olie. Hoe kry ons daai ekstra olie? Deur verhouding met Jesus Christus. Jy moet hom aanneem. En jy moet 'n verhouding met hom hê, 'n intieme verhouding met Jesus Christus, want dit versoen jou met die Vader. Ag, is dit nie wonderlik? Sien ons nou nie uit na daardie dag wat Jesus Christus gaan kom om sy bruid te kom haal nie. En ons is deel van die bruid van Christus Jesus. Skoon gewas deur die bloed van die lam, geregverdig deur God die Vader. Het jy al jou bruilofskleed aan? Is jy gereed? Het jy 'n persent gebring? Is jou olie genoeg? Brand jou lamp? Of is dit maar so dowwe ou pypie wat brand en jy het nie regtig, jy weet ook nie wanneer die bruidegom gaan kom nie. Weet jy, baie mense raak moeg as die bruidegom nie opdaag nie. Nou ons was by 'n troue gewees waar die bruid, dit is ons die inding, die bruid kom ons laat. As die troue nou 4:00 sou plaasgevind het, dan sal sy nou 4:30 of daar 4:45 of 5:00 opdaag. En almal se senuwese is al klaar. Die arme bruidegom staan daar en hy weet nie meer of sy gaan opdaag al dan nie. En dan ewe skielik roep iemand uit. Die bruid is hier.
En dan speel hulle die lied wat gekies is, of die troumars. In die ou tyd het ons die troumars, ons het nie geken van die lied wat jy moes gespeel het nie. En dan stap hierdie prachtige bruid met haar prachtige wit rok in. En alles, dis asof die hele samekom so sig van verligting gee. En die predikant of die pastoor of die persoon wat die troue doen, sal dan alles in sy vermoë doen om hierdie wonderlike boodskap vir hierdie twee mense te gee. Jesus het ook vir jou boodskap. God die Vader het ook vir jou boodskap. En daardie boodskap is, ek het my seun vir jou gestuur. Jy het regtig 'n toegang tot die bruilofsmaal, as jy Jesus aangeneem het. Maar hierdie maagde, hierdie vyf maagde wat so dwaas was, toe die uitroep kom, die bruidegom is op pad, het hierdie vyf maagde wat wys was, hulle het opgespring en hulle was gereed en hulle het saam met die prosesie na die bruilofs venue toe gegaan. Daar waar die bruilof moet plaasvind. Maar hierdie ander maagde het gevra, asseblief, gee toch vir ons van julle olie, asseblief. Maar hulle het net gesê, ons kan nie, want dan het ons self nie genoeg nie. Maar daar is verkoopsmanne daar aan die kant, julle kan gauw gaan en gaan olie koop. Weet jy wat? Partykeer is dit te laat. Toe hulle by die deur van die bruilof saal aankom en hulle klop aan die deur, het die wacht al gesê, ek is jammer, die deur is nou toe. Weet jy, in openbaring staan daar geskrywe, kyk, ek staan en ek klop aan die deur. Graag wil ek ingenooi word om saam met jou maaltyd te hou. Baie keer dan klop die Here aan ons hartsdeure en sê, vandag wil ek saam met jou 'n maaltyd hou, 'n feesmaal. Psalm 23 is my die wonderlikste. Ek het 'n tafel gedek voor die aangesig van jou vyande. Maar is jy bereid om te kom aansit? Is jy bereid om jou olielamp vol te maak en vol te hou? Dis nie die bruidegom se verantwoordelikheid om jou lampie vol te hou nie. Dis jou eie verantwoordelikheid om daardie lamp genoeg olie in te gee, sodat hy brandend sal bly. En wanneer Jesus Christus kom, niemand weet wanneer hy kom nie. Ek dink net God die Vader self weet wanneer sy seun gaan terugkom om die bruid te kom haal. Is jy gereed? As hy op 'n uur kom wanneer jy dink hy gaan nie kom nie. Of as hy op 'n sekonde kom waarop jy met iets anders besig is, behalwe om te wag vir die bruidegom. Verhard jou hart nie in hierdie oomblik nie. Moenie die bruidegom wegwys nie. Dis verskriklik hartseer in Suid-Afrika, hoeveel mense skei deesdae, en hoeveel gesinne word daardeur geraak, en hoeveel kinders het nie 'n vaderfiguur nie, of 'n moederfiguur nie. Ons is verantwoordelikheid. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons kinders, teenoor mekaar, om hierdie bruidegom wat gaan kom, voor te wag. Ek onthou toe ek klein gedoop is, het my ma belofte voor God gemaak, dat sy vir my in sy wees sal groot maak. En toe ek die dag tot bekering kom, en ek besef waaroor dit regtig gaan, het ek my laat groot doop, want daardie verantwoordelikheid van die bruid, is om vir haar bruidegom gereed te maak. En daarom is ek groot gedoop. Maar die dag, toe my ma belofte gemaak het, om my in die wee van die Here groot te maak, baie mense vergeet het heeltemal. En dis 'n belofte wat voor God gemaak word. Ons kan nie ons beloftes, wat ons voor God gemaak het, nie nakom nie. Want hy gaan ons accountable hou op dit. En ek sê vandag die volgende woorde. Maak gereed, want die bruidegom kom. Hou jou lamp vol olie. Wag op die bruidegom. Moenie moed opgee nie.
Salf jou oogies elke oggend sodat die Heilige Gees wat in jou is, jou kan sê of kan uitroep. Die bruidegom kom. Die bruidegom kom. Is jy gekleed vir hierdie bruidegom? Is jy aangetrek vir die troue? Het jy 'n uitnodiging gekry? Want jy kan nie net opdaag nie. Ag, mag jy gereed wees vir ons kosbare Jesus Christus. Die dag as hy terugkom, gaan hy vir my en vir jou kom haal. En ons gaan 'n bruilof hou soos wat die hemele nog nooit gesien het nie. Ek wil vir jou vrede toewens. Ek wil vir jou sê, wees gereed. Die tyd is naby. In Jesus naam. Vrede vir jou. Liefde en die genade van God met jou. Amen.